baie dankie dat jy as 'n klein groep leier of net sommer 'n vrywilliger soos wat ons graag in Collage dit sê, dat jy bereid is om jou huis oop te maak, tyd te gee, energie in te sit in hierdie 40 dae proses van anders, 'n pad na die kruis, 'n tyd van toewyding aan die Here en 'n tyd om mense te help om iets unieks van Jesus te beleef. In hierdie tyd wil ons jou groep mense help om dimensies van Jesus raak te sien wat hulle nog nooit voorheen gesien het of aangedink het nie. En ons wil jou vra om jou groep te lei om dit te doen. Dit is so eenvoudig soos om mense na jou huis toe te nooi in hierdie tyd. Moenie net in hierdie tyd net fokus op die mense wat in jou klein groep is nie. Dink daaraan om nog meer mense in jou klein groep in te nooi of selfs vriende te nooi na jou groep toe of nuwe groepe in hierdie tyd te begin. Dis so eenvoudig as om die voordeur oop te maak, die ketel aan te skakel en uiteindelik die videomasjien se startknoppie te druk. Want ons gee vir jou 'n video vir elke week om die gesprek in te lei en ook klein groep materiaal wat jou gaan help om mense te begelei met vrae wat 'n bietjie die gesprek in 'n rigting stuur. So ons wil jou vra om hierdie week of hierdie weke mense te begelei en hulle te help om iets van Jesus raak te sien. Gebruik ook die geleentheid om vir mense baie spesifiek te bid. Dalk het mense twyfel in hulle lewe. Dalk het mense 'n wonderwerk nodig in hulle lewe. Bid saam met hulle en maak hierdie tyd 'n baie spesiale tyd vir God in hulle lewens. Ons weet dat hierdie 40 dae baie vrugte gaan afwerk in hulle lewe. Help ons om 'n wonderlike 40 dae te verkry waar mense nie net die andersheid van Jesus sien, besef en raak sien, maar waarin hulle getransformeer word na die beeld van Christus, waarin hulle anders word. Baie dankie dat jy as 'n leier deelneem en ons help om God se koninkryk te laat kom. Dankie.